van julle vra vir my, hoe werk thrifting? Thrifting is basically tweedehandse items. So op Thrift Queen fokus ons meer op klere, maar jy kan ander pre-loved goed ook daar verkoop, behalwe selfone en juweliersware. So nou wil ek gou-gou vir julle 'n bietjie tips gee. Regtig nou. Ek kyk van hierdie winkels op Yaga, né? Die klere is glad nie gestryk nie. Dit is op 'n lelike hanger. Die agtergrond is terrible. Nee, regtig nou. As jy ernstig is daaroor om 'n tweede inkomste of 'n voltydse werk te doen of te hê in thrifting, neem dit asseblief bietjie ernstig op en wees trots op jou winkel. Hanteer dit asof jy 'n winkel het waarna toe mense kom. Okay, jy gaan nou nie ruik hoe lekker dit is en hoe lekker dit ruik of hoe dit die musiek wat daar speel nie, okay? Maar gee steeds vir mense 'n nice ervaring wanneer hulle na jou aanlyn winkel toe kom. Maak seker jou logo pixelate nie, dit lyk mooi. Maak seker jou foto's is duidelik. Maak seker jy noem altyd wat is die grootte. En ek sien ook van hierdie winkels aanlyn, die goed is bietjie duur. Nou ek sê nou vir jou, jy mors tyd. Jy mors tyd. Ek sê nie gee dit net weg nie, maar moenie te duur wees nie, want dit is wat thrifting thrifting maak. Dit moet 'n bargain bly. Want hoe redeneer mense? Hulle sê, okay, hierdie size 40 broek kan ek by Pick n Pay gaan koop vir R200. Dan lyk die prentjie nog sleg ook. Nee, come on, mense. As jy ernstig is oor thrifting, ek is nou after all die thrift queen in Suid-Afrika, okay? Dis my verantwoordelikheid om vir jou raad te gee, om jou mooi te help. Ooh, genade, my hare laat nou my gesig juk. Maar in elk geval, ja, so as jy ernstig is oor thrifting, laat ek jou help. Ek is hier om jou te help. Ek vra net 'n eenmalige fooi van R199. Jy kan nou vir al die ander resellers gaan vra. Ek is hier om jou te help. Maak kontak met my nog vandag.